So baie het lees vir Madeleine Olivier en haar dogter Jenny beteken dat hulle hele huis aan hierdie tydverdryf toegewy het. By hulle storiehuis in Bloemfontein deel hulle nou hierdie liefde en unieke versameling boeke wat hulle van oral oor versamel met ander kinders en hulle ouers. Ons het gaan stories luister. Eendag, nie so lank gelede, was daar 'n huis in die Rosestad waar kinders hulle ore en oë en harte vrylik aan honderde stories kon oorgee. Dit klink na die opening van 'n feeverhaal, maar dit is nie. Dit is 'n ware storie en vandag gaan ons hom hoor. Wat was die eerste storie wat jy nou kan onthou wat nou nogal 'n diep indruk op jou gemaak het? My gunsteling van alle tye is Black Beauty, maar die Afrikaanse weergawe. Dit is 'n storieboek wat my ma persent gekry het as 'n kind en wat sy vir ons gelees het. En tot vandag toe bly dit my gunsteling. Ek leen hom nou nie grog uit nie, want hy is onvervangbaar. Maar kyk net hoe wonderlik is hierdie boek en kan sien die prente hier binne-in. Daar staan my ma en sy het dit in 1962 gekry. Dit is net my hart se boek. En jou liefde vir lees en alles, wanneer het jy agtergekom? Maar ek hou hiervan. Vandat ek kan onthou, het ons storie tyd gehad saam met my ma. Toe ek myself kon leer lees, het ek net nooit weer 'n boek neergesit nie. En dit was my die lekkerste ding toe Jenny nou klein was. Met ag, sy was nog 'n baba gewees, het ons al begin storie tyd hou. Maar nou dat sy groter is, sy is nou amper 10 hierdie jaar. Ek lees nog steeds in die aande vir haar. En ek sal aanhou om dit te doen totdat sy vir my sê sy wil nie meer ek moet vir haar lees. Is dit maar min of meer hoe die storie huis ook? Jy weet lewe gekry het. Wel met ons storie tyd in die aande het ek later voor gesê 'n Bybelstorie en 4 stories. Want anders lees ons die hele aand. Ek kon nie my kind moeg lees nie. So om dit nou te voer het ek nou maar net oral waar ons kom boeke gekoop en haar eerste besoek aan Kopenhagen. Toe het ek besef dat dit is nie moeite werd om boeke te koop op plekke waar jy kom eerder as hempies en kleertjies en speelgoed. Magnete vir die yskas. Ja, as dit ons in Londen was op Paddington stasie het ons heerlik foto's geneem by Paddington Bear en daai boekwinkel van hulle leeg gekoop. En toe sy so 5 jaar oud was, dis daar stapels en stapels boeke en ek het toe dink ek hoe jammer sal dit nou wees om hierdie boeke weg te pak. Wat is die sin van 'n boek wat nie gelees word nie? En toe die saaitjie so begin groei om 'n plek te skep waar ander kinders kan kom, mense wil met hulle ouers en hierdie boeke geniet. En dis ook 'n heeltemal ander omgewing as 'n biblioteek soos ons dit geken het. Dis 'n huis. So jy kan kom en jou skoene uitskop en jouself tuis maak op die bank of op die vloer of op 'n sagte kussing en net lees. En as jy moeg gelees het, is jy kan Bianca altyd vir jou 'n koppie koffie maak of die kinders kan buite speel op die boekwurm. Nou van 'n storie na die werklikheid. Bedags doen jy iets heeltemal anderste. Bedags is ek 'n patoloog, maar wanneer ek by die werk in die kantoor is, dan werk ek in 'n mediese diagnostiese laboratorium. Hoofsaaklik met infeksies, ek doen die microbiologie en so 'n bietjie bloedselle, hematologie en chemie. Verskoon my, sê Black Beauty. Ek het niemand uitgejaag nie. Die man wat my gebring het, het my hierheen gebring. Jenny, en wat is vir jou lekker van jou storie leestyd saam met mamma? Dit is baie lekker want daar is nuwe stories om te lees en sy lees dit opwindend en dit is baie lekker want dit is spesiaal om saam met haar stories te lees. En wat dink jou maatjies van jou storiehuis en al jou boeke? Hulle is baie excited om hiernatoe te kom en ons speel gewoonlik lekker en partykeer lees ons baie boeke. Ek wou nou net sê jou maatjies moet seker baie hou van lees ook. Ja, maar nie so baie nie. François, deel jy ook hierdie passie wat die vrouens in jou lewe het vir lees en stories? Nie heeltemal so passievol soos hulle nie. Ek moet erken ek's lief vir lees. Ek lees baie. Ek lees fiksie en dit haal my bietjie uit die ware wêreld uit, maar ek is nie heeltemal op haar vlak nie. En as dit kom by inkopies en jy is dalk iewers op toer op vakansie, jy wil nie weet nie. Jy wil nie weet nie. Dis een plek waar jy vir Madeleine verloor is in 'n boekwinkel. Ek kan jou dit sê, ek was net gelukkig daar. Wat was jou aanvanklike gedagte oor die storiehuis? Ek al my hoed af haar, sy het regtig die ding gebou tot wat jy nou hier sien. As ek hier kom elke keer is dit vir my, hier's nog 'n klomp goed by, jy weet, dis eintlik elke keer 'n nuwe ervaring om hier te kom. So nee, dis 'n wonderlike ding wat sy hier begin het. By die storiehuis kan ouers en kinders saamkom lees of kinders kan alleen in 'n storiewêreld verdwaal terwyl hul ouers koffie drink en ontspan. So vakansieprogramme gewoonlik bied ons aan iemand wat die stories vir die kinders lees en so 'n bietjie kindspeling sodat mamma daarmee net 'n blaaskans kan kry. So, ons probeer dit pret maak, maar in die kwartaale kan jy kom enige tyd en self kom lees. Hier is mense wat klasse aanbied
little readers en dan het ons 'n baba storie klub wat sommer klomp mamas bymekaar kom en saam stories lees. Maar die idee is dat mense hier instap, hulle tuis maak en lees. En gepraat van, jy weet, as dit by die voorlees van stories of boeke kom, ek weet Bloemfontein het ons daarom al 'n paar prominente skrywers ook of bekende skrywers. Waar? Ja, dis ons die lekkerste as hulle kom kuier en self hulle stories lees. So Jakkie Jacobs was al hier gewees, Milan Marie en Paul, sy het ook al haar stories hier kom lees. En die wonderlike ding van kinderboeke is, dit is altyd positief. Twee storievertellers wat vandag hier kom voorlees is die kinderboekauteurs Jaco Jacobs en Paul Du Plessis. Die voël sing soggens vrolike liedjies en bou nessies tot die son. Paul, vir jou as 'n skrywer maak ietsie soos die Storiehuis jou seker baie opgewonde. Verseker, dis 'n skatkis in Bloemfontein. Ek moet sê ek was die eerste skrywer wat my boeke hier bekend gestel het, die avonture van Skapie Me. So ja, dit het Madeleine en die Storiehuis het my 'n geleentheid gegee om my talente hier te kom tentoonstel. Maar ja, dit is eintlik wat daai vuur in jou wakker maak as kinders die boodskap kry en die storie so goed ontvang. Hy ry met 'n ou kanariegeel paneelwa. Dit ratel en rammel. Ja, dit moet seker baie lekker wees as 'n ou nou aan die Storiehuis dink vir jou as 'n skrywer, wat beteken dit? Dis 'n wonderlike ruimte. Dis nie net ongelooflik mooi, jy weet, om al hierdie kinderboekkarakters hier te sien op die rakke, al hierdie boeke wat met die hand gekies is nie, maar dis ook so 'n rustige atmosfeer waar jy kan stil raak saam met boeke en waar hulle kan ontspan. Die ideale ruimte vir iemand soos jy om ook seker 'n bietjie te kan kom lees en as jy dit doen, wat beteken dit vir jou? Ja, dis wonderlik as hulle my nooi om hier by die Storiehuis te kom praat. Dit is vir my 'n wonderlike manier om te sien wat is vir hulle snaaks, wat geniet hulle, wat laat hulle gril en so aan. So, ek kry net soveel daai uit as wat hulle daai uitkry. 'N Mens hoop dat dit wat jy skryf oor 'n paar generasies nog iewers 'n kind sal laat glimlag of sal bang maak of sal lief maak vir boeke hoop. Wat se planne het jy vir die toekoms? Dink jy die huis kan groter? Dink jy daar kan nog 'n huis aangewend word? Storiehuis nommer 2? Nee, ek dink een is genoeg. Ek dink die konsep kan sekerlik op ander plekke posvat. Vir my is dit net lekker, daar's nog baie plek om baie boeke in te sit. My hoop is dat elke kind in Bloemfontein op 'n stadium sy voete hier sit en deel in die vreugde van stories. Die skrywer George R.R. Martin het eenmaal gesê: "’n leser leef duisende lewens voordat hulle eendag sterf." Met die Storiehuis is daar nou talle kinders wat ook elkeen die geleentheid kry om duisende ekstra lewens te leef. Dit alles danksy Madeleine en Jenny se diep liefde vir 'n ou kunsvorm.